Die wêreld is onseker en mense vra, gaan daar 'n derde wêreldoorlog wees? En dan jy kyk wat gebeur, jy sien Iran, jy sien Oekraïne, jy sien die verbrokkeling van ou ordes, dan raak 'n mens bekommerd. En ons gaan hierdie vraag hanteer. Kom daar 'n derde wêreldoorlog? Of is daar net 'n groot globale herskikking wat dalk die voorwaarde is vir vrede? Gaan daar 'n derde wêreldoorlog uitbreek of nie? Amerikaanse vliegdekskepe maak hulle tuis hier rondom Iran en die Iranse leier sê hy gaan hulle sink. Die oorlog in Oekraïne woed nog steeds en dit lyk asof daar nog nie 'n einde is nie. Die orde na die Tweede Wêreldoorlog wat vir ons veiligheid moes verseker, stort eintlik in duie. En daar lyk spanning te wees binne die westerse bondgenote. Nou gaan dit alles lei tot 'n derde wêreldoorlog, iets ongekend as jy kyk na wat se soort wapentuig daar beskikbaar is, of is hierdie 'n totale nuwe herskikking van die wêreldorde wat dalk 'n voorwaarde is vir vrede? En dit is waaroor ons vandag gaan praat, oorlog of nie. En ons gaan met Jaco Kleinhans daaroor gesels. Jaco, kom ons begin sommer dadelik met die vraag, is daar besig om 'n derde wêreldoorlog uit te breek? Ek dink sommige mense se voorspellings daaroor is verkeerd, want vir 'n derde wêreldoorlog het jy aggressors nodig wat wesenlike bereidheid en militêre kapasiteit het om so 'n oorlog te voer en die aptyd het om dit te doen. Nou ons weet wat met Rusland gebeur het die afgelope 4 jaar, dis binnekort binne enkele dae die 4de herdenking van die uitbreek van die Oekraïne-oorlog. En Rusland is vasgeval, letterlik en figuurlik vasgeval in die ooste van Oekraïne. China kan baie dinge sê en die Chinese minister van buitelandse sake Wang Yi het Saterdag in München baie dreigende dinge gesê oor Taiwan en oor Japan en alles, maar ons weet ook dat die Chinese al vir dekades nie 'n aptyd het vir oorlog nie. As ons kyk wat in Amerika gebeur het die afgelope paar jaar, sien ons sedert die oorloë in Irak en Afghanistan dat die Amerikaners ook baie versigtig is om weer by 'n oorlog betrokke te raak. So ja, daar is 'n militêre opbou, daar's 'n herbewapening in Europa. Die Amerikaners het die afgelope 2 weke 'n reuse militêre ontplooiing na die Midde-Ooste gehad, na die see van Oman, baie naby aan Iran, 2 van sy grootste vliegdekskepe gestuur, en dit lyk alles vir ons na oorlog, né? Ons hoor oorlogspraatjies van die opperbevelhoof van Iran en dit klink as jy net bloot luister of die wêreld afstuur op allerhande nuwe oorloë, nuwe konflik en dan dalk selfs 'n derde wêreldoorlog. Maar as mens regtig gaan kyk na die geopolitiek wat agter dit alles staan, die verhoudinge, die onderhandelinge wat plaasvind vroeër hierdie week in Genève tussen Iran en Amerika, ook tussen Rusland en Oekraïne, dan sien ons dat baie van dit wat ons hoor, dit wat ons lees en dit wat ons sien, is dikwels maar net skuwe op die geopolitiese skaakbord, eerder as dat dit regtig voorbereiding is vir 'n groot oorlog. Nou hier na die Tweede Wêreldoorlog was daar so 'n soort van 'n wêreldkonsensus gewees dat daar net nooit weer so iets moet plaasvind nie. En daaruit het voortgevloei strukture wat in plek gesit is, daar's 'n NATO in plek gesit en daar is 'n Verenigde Nasies in plek gesit en daar is verskillende strukture in plek gesit en dit lyk asof hierdie hele orde besig is om eintlik te verkrummel. So dis 'n nuwe wêreldorde wat besig is om te ontwikkel. Maak dit ons onveiliger? Nee, dit maak ons nie noodwendig onveilig nie, dit maak ons wel onseker. En ek dink daaroor moet ons wel saamstem dat daar's baie onsekerheid oor hoe die nuwe wêreldorde gaan lyk. 2 weke gelede
het die laaste ooreenkoms tussen Amerika en Rusland wat kernwapens beperk, het dit tot 'n einde gekom. Dis nie, daar was talle sulke ooreenkomste wat sedert die Koue Oorlog gesluit is. So dit het tot 'n einde gekom. Ons sien almal dat die Verenigde Nasies in 'n uiters verswakte posisie is. Die Verenigde Nasies kon die afgelope paar jaar nie een keer regtig daarin slaag om vrede te bewerkstellig, om strydende partye na die tafel te bring, mense te oortuig om vredesooreenkomste te sluit nie. Ons sien dat daar nog so onlangs, so 7-8 jaar gelede, sprake was dat NAVO, die Noord-Atlantiese Verdragsorganisasie, tot 'n einde kan kom. Die huidige Franse president, Emmanuel Macron, het in 2018 gesê NAVO is breindood. President Donald Trump het in 2017 gesê dat op die huidige traject sal Amerika moet onttrek uit NAVO. President Donald Trump het aan die begin van vanjaar gesê dat indien NAVO en Europa nie sy werk doen nie, dan sal Amerika eenvoudig gaan en Groenland beset, sodat Amerika die Arktiese gebied kan beskerm teen Chinese en Russiese aggressie. So ja, daardie ou wêreldorde, jy's heeltemal korrek, wat gevestig is na die Tweede Wêreldoorlog, maar ook dan nou tydens die Koue Oorlog en by uitstek na die einde van die Koue Oorlog. Daardie orde word uitgedaag. Ons sien skielik die afgelope 3 maande spanning tussen China en Japan. Japan wat sê, luister, ons gaan onsself weer herbewapen. Ja, die orde, die ooreenkoms na die Tweede Wêreldoorlog was dat Japan homself nie moes herbewapen nie, dat hy homself basies net moet kan verdedig. Daardie tyd is verby. Japan gaan weer 'n reuse weermag bou. Duitsland gaan binne die volgende 10 jaar sy jaarlikse militêre spandering verdubbel, met 100% verhoog. Dit is ongekend. Die gevestigde orde na die Tweede Wêreldoorlog het gesê dat Duitsland kan nie herbewapen nie. Duitsland moet 'n klein weermag hê wat veral dan maar by vredesoperasies en so betrokke moet wees. Daardie tyd is verby. Dit maak nie saak wie is in die Withuis nie, dit maak nie saak wie is die sekretaris-generaal van NAVO nie, dit maak nie saak presies wie is vir wie kwaad nie. Die reëls, die spelreëls vir wêreldvrede wat na die Tweede Wêreldoorlog en deur die Koue Oorlog bepaal is, dit het tot 'n einde gekom. En dan het jy nou 'n herskikking. Nou word dit herbedink. Mense moet weer met mekaar onderhandel. Daar is 'n globale magstryd aan die gang en dit skep die huidige onsekerheid. Jy het nou verwys na Groenland en dat Groenland het amper iets van 'n simbool geword van breuklyne in die westerse alliansies. En die Weste, die Europese Weste, het eintlik self begin hierso gromgeleide maak teenoor die VSA, van Groenland is of in die middel daarvan geraak het. Maar tog hier by die München Veiligheidskonferensie kom Marco Rubio, die minister van buitelandse sake van Amerika, en hy gee 'n ongelooflike sterk toespraak. En hy sê eintlik, ons het mekaar nodig, maar hier is die voorwaardes. Wat was die belang van daai toespraak van hom? Ek dink dit is die enkele belangrikste geopolitiese toespraak nog vanjaar. Dis belangriker selfs as president Donald Trump se toespraak by Davos, of selfs die Chinese minister van buitelandse sake Wang Yi se toespraak ook by die München Veiligheidskonferensie, en daar was baie ander toesprake ook gewees. Dis vir my baie mooi hoe Amerikaanse koerant 'n paar dae gelede dit uitgedruk het deur te sê dat wat Marco Rubio gedoen het, is hy het dieselfde slegte medisyne aan Europa gegee as wat die Amerikaanse adjunkpresident J.D. Vance verlede jaar gedoen het, maar hierdie keer wel saam met 'n blokkie suiker om dit wel 'n bietjie makliker te maak. Want wat is die kern van die boodskap van Marco Rubio gewees? Ook dit wat J.D. Vance 'n jaar terug gesê het, en dit is dat Europa is in die moeilikheid. Europa het sy eie verdediging verwaarloos oor 'n periode van 30 jaar na die einde van die Koue Oorlog. Europa het Europese lande het hulle soewereiniteit opgesê. Hulle het die massa-immigrasie hulle self intern binnelands verswak. Hulle het hulle identiteite, hulle kulture, dit wat jou dryf, dit wat jou rede gee om jou eie land te beskerm, het hulle begin opsê. So die
die behoefte in Europese lande om hulle eie lande te beskerm, het afgeneem en daar's baie bewyse daarvoor. En Rubio het daarselfde kritiek uitgespreek, maar wat hy wel hierdie keer gesê het, is dat Amerika Europa steeds as sy belangrikste bondgenoot beskou, en dat Amerika glo in 'n sterk Europa, dat jy nie bondgenote kan wees as die een verswak is en steeds meer en meer verswak nie. So ek wil amper sê, hierdie toespraak van Marco Rubio was die finale punt waar Europa, en dit is 'n proses wat die afgelope 12 maande plaasgevind het, waar Europa in 'n fase van herbewapening ingegaan het. Ons het die aankondiging verlede jaar gesien by die NAVO-beraad in Den Haag, dat Europese lande, dat al hoe NAVO-lidlande hulle militêre spandering gaan verhoog tot 5% van BBP. Ons het sedertdien verskeie Europese lande gesien wat reuse militêre begrotings aangekondig het, verskeie stappe geneem het om hulle self beter te bewapen, maar by dieselfde München-konferensie sê die president van Finland dat daar aan die ander kant van die grens, en onthou Finland deel 'n grens van meer as 1000 kilometer met Rusland, en net aan die ander kant van die grens is 'n reuse militêre opbou, weermag opbou aan die gang van Rusland en China wat besig is om dit te doen. En dit is wat Donald Trump in Januarie gedoen het, toe hy gesê het, kyk na die Arktiese Oseaan, kyk wat gebeur om die Arktiese Oseaan, wat doen Kanada? Wat doen jou Noord-Europese lande, die Verenigde Koninkryk, Denemarke, Duitsland, Finland, Swede, wat doen hulle vir verdediging in die Arktiese Oseaan? En dit kan nie langer so aangaan nie. Wat Marco Rubio nou gesê het is kom ons doen dit dan saam, maar dan moet julle julle kant bring. En ek dink daar's eintlik in 'n sin 'n finale streep getrek. My gevoel is, hierdie is, as ek geluister het na die reaksie op Marco Rubio se toespraak, is daar eintlik 'n groot aanvaarding. Daar's nou eintlik 'n konsensus tussen westerse lande om te sê, nou gaan ons saamwerk en Europa gaan weer die soort bondgenoot wees vir Amerika wat hy veronderstel was om te wees. Jaco, in die rol van nuwe Japaneese selfvertroue in hierdie nuwe skikking? Ja, dis fascinerend. Japan wat vir jare lank natuurlik ook weens sy bagasie van die Tweede Wêreldoorlog, baie vergelykend met Duitsland, natuurlik nie 'n groot militêre heropbou gehad het na die Tweede Wêreldoorlog nie, natuurlik maar ook weer eens die Amerikaners gehad het wat permanente weermagbasisse gevestig het, en eintlik Amerika wat die verantwoordelikheid opgeneem het vir Japan se verdediging, Japanse beskerming. Net soos wat Amerika dit vandag nog in Duitsland doen, met 35.000 Amerikaanse soldate wat permanent in Duitsland gesetel is. Net so is daar duisende Amerikaanse soldate in Japan. Maar ons het die afgelope paar jaar gesien dat China natuurlik 'n reuse militêre opbou ontwikkel het in Asië. China wat geweldig baie geld spandeer op sy weermag, 'n reuse vloot wat ontwikkel het. En nou China wat toenemend dreigend optree, nie net teenoor Taiwan nie, die fokus is altyd op Taiwan, maar China tree ook dreigend op teenoor Japan, teenoor die Filippyne, teenoor verskillende kleiner lande in Asië. En die Chinese eerste minister het in daardie opsig in 'n groot mate weggebreek van haar voorgangers. Fumio Kishida, al die vorige Japaneese eerste ministers van die afgelope dekade of 2, want hulle het altyd maar bietjie op hulle tande gebyt en maar stil gebly en gesê die eintlik is die konsensus dat ons China nie aanvat nie. En wat die nuwe eerste minister Sanae Takaichi nou doen is, sy spreek haarself reguit uit en sy het gesê as China Taiwan aanval en Taiwan probeer annekseer, dan bied dit 'n wesenlike veiligheidsbedreiging vir Japan. Dis natuurlik 'n bedreiging vir Japan, nie net militêr in terme van veiligheid nie, maar ook ekonomies. En sy het dit gesê, so nou is daar 'n stryd, 'n soort van diplomatieke 'n stryd wat woed tussen China en Japan, maar wat fascinerend is dat die Japaneese bevolking hulle eerste minister volledig steun. So ons sien 'n nuwe soort van selfvertroue by die Japaneese, 'n soort van selfgeldendheid by die Japaneese, dat ook Japan sê,
soos Europese lande, die wêreld het verander. Ons is nie meer in die laat 1940s of die vroeë 1950s nie. Japan moet verander, Japan moet aanpas en vir Japan om sy eie belange te beskerm, moet hy dan ook 'n wesenlike militêre opbou hê, maar Japan mag ook maar praat oor die dinge wat hom raak. En dit is dan ook soms die Chinese heropbou. Dit is interessant, die Chinese minister van buitelandse sake Wang Yi het Saterdag by die München veiligheidskonferensie 'n reuse aanval uitgevoer op Japan. Hy het gesê dis onaanvaarbaar wat die Japaneese doen en sê dit bevestig eintlik maar vir ons dat die Chinese baie ongemaklik is, nie net met die Japaneese eerste minister en dit wat sy sê nie, maar ook die noue militêre samewerking tussen Japan en Amerika, maar ook tussen al die ontwikkelende demokrasieë van die wêreld. Ons sien dat daardie samewerking waarskynlik van jaar verder gaan verdiep. Ja, kom ons bring dit 'n bietjie nader huis toe en ons sal op die eindig hier by die huis. Nader na die huis toe Afrika en Afrika se verhouding met Amerika. G20 is op pad. Suid-Afrika gaan waarskynlik nie genooi word nie, tensy daar een of ander soort van ontknoping is. Maar tog doen Amerika nou moeite om in verhouding met Afrika te staan. Absoluut so. Ek dink baie van dit gebeur so stil en ek dink baie mense is nie bewus daarvan nie dat die Amerikaanse regering tans 'n groot poging het om bilaterale betrekkinge met 'n hele klomp Afrika lande te sluit. So senior regeringslei uit Amerika was die afgelope paar weke op besoek aan Ghana, Nigerië, die Ivoorkus, Angola, Zambië, Malawi, Tansanië, Kenia en dan kan ek aanhou en nog 'n klomp lande noem. Hulle sluit handelsooreenkomste met Afrika lande. Die Trump-administrasie sluit bilaterale ooreenkomste met Afrika lande om hulle militêr te ondersteun. Vroeër hierdie week het die eerste 100 Amerikaanse soldate in Nigerië aangekom. Daar is direkte ooreenkomste oor minerale, die ontginning van skaars minerale, en dan natuurlik Amerika wat sy markte oopmaak vir 'n hele klomp Afrika lande. Dis baie besonder, baie interessant. So terwyl die München veiligheidskonferensie in Duitsland plaasgevind het, was die Afrika-Unie se beraad ook in Addis Ababa in Ethiopië. En interessant, daar was 'n senior afvaardiging van die Trump-administrasie teenwoordig, en terwyl Amerikaners in München wapenooreenkomste met die Duitsers en die Finne en die Pole en ander Europese lande gesluit het die Amerikaners in Addis Ababa handelsooreenkomste met Afrika lande gesluit. Toegang tot Amerikaanse markte, maar ook toegang vir Amerikaanse maatskappye tot Afrika markte en 'n besonder dan nou toegang tot skaars minerale. Dit gaan uitbrei. Dit gaan uitbrei ook in suidelike Afrika. Ons sien gevorderde onderhandelinge tussen Amerika en byna al ons buurlande. Zimbabwe, Zambië, Angola, Namibië, Mosambiek, daar is gevorderde onderhandelinge vir reuse Amerikaanse beleggings in hierdie lande en eintlik ongekende toegang vir daardie lande se vervaardigers tot die Amerikaanse mark. So ja, Suid-Afrika gaan nie by die G20 beraad wees nie, maar ek verwag wel dat ander Afrika lande daar sal wees. En dat wat president Donald Trump gaan doen is hy gaan ander Afrika staatshoofde nooi na die G20 beraad wat later vanjaar in Florida sal plaasvind en dit kan Suid-Afrika natuurlik laat sleg lyk. Dit kan Suid-Afrika isoleer waar Suid-Afrika so half op 'n hoogtepunt was met die G20 beraad verlede November in Johannesburg en die indruk geskep is dat Suid-Afrika nou deel is van alle internasionale geopolitiese gesprekke. Sien ons so ver vanjaar die teenoorgestelde gebeur. Suid-Afrika speel geen rol by die Wêreldekonomiese Forum se vergadering einde Januarie in Davos nie. Verlede naweek by die München veiligheidskonferensie speel Suid-Afrika geen rol nie. Suid-Afrika gaan geen rol verjaar speel by die G20 nie, ook nie in aanloop tot die G20 beraad by al die vergaderings en dinge wat voor dit gebeur nie. So wat Amerika tans doen, Amerika isoleer Suid-Afrika in terme van geopolitiek en dit is baie sleg. Dis 'n groot risiko. Dis iets wat die regering wyser oor moet optree en ek dink daar's baie groot risiko's in Suid-Afrika se noue samewerking met Iran, Kuba en ander lande. Kyk, Suid-Afrika sê altyd dat ons moet tog net nie ons soewereiniteit in gevaar stel nie. Maar ander lande is pragmaties,
Hulle sluit bondgenootskappe oor tradisionele ideologiese lyne tot voordeel van hulle lande. Hulle stel hulle land se belang eerste. Suid-Afrika op hierdie oomblik is ideologies teksienig en hulle stel hulle ideologie eerste en ons word so geïsoleer. Jaco, met die groot herskikking wat ons nou van praat, wat plaasvind, eintlik 'n nuwe orde in die wêreld wat geskep word, waar laat dit Afrikaners? Ja, dis 'n baie goeie vraag want Afrikaners beskik oor 'n uitsonderlike vermoë om aan te pas, om te innoveer en om geleenthede op te neem. En terwyl ons in 'n jaar is van groot onsekerheid, geopolitiese onsekerheid, wil ek ook vir jou voorspel dat ek dink 2026 gaan 'n jaar van reuse globale geleenthede wees. Interessant genoeg, die Internasionale Monetaire Fonds, die Wêreldbank, almal van hulle verwag dat die wêreldekonomie vanjaar vinniger gaan groei as verlede jaar. Hulle verwag dat Afrika as 'n vasteland se ekonomie en dan die ekonomieë van die meeste Afrika lande met meer as 5% vanjaar gaan groei. Daar sommige Afrika lande vir wie ekonomiese groei van tot 10% voorspel word. Afrikaners weet hoe om sake te doen in Afrika. Afrikaners weet hoe om in interessante veranderende tye waar daar onseker is aan te pas. As ons byvoorbeeld praat oor 'n herbewapening in die wêreld en ons kyk na die dinge wat gebeur rondom militêre programme, wapenvervaardiger, dan weet ons hoe Afrikaners in die verlede by dit ingepas het. As ons praat van reuse landbou ontwikkelings in Afrika en die behoefte na landboutegnologie, landbou innovasie en beleggings in Zambië en in die DRK en in Mosambiek, dan gaan Afrikaners 'n groot rol daarin speel. As ons praat van Amerikaanse maatskappye wat op groot skaal beplan om in Afrika te belê, dan gaan finansiële dienste vanuit Suid-Afrika 'n primêre rol speel in die fasilitering van daardie beleggings, die bestuur daarvan. En Afrikaners is oral in hierdie bedrywe, in hierdie maatskappye betrokke en Afrikaners lewer die vaardighede om dikwels dan dit alles te kan fasiliteer. So Afrikaners moet op die voorpunt wees. Afrikaners moet weet wat in die wêreld aangaan, moet sien hoe die geopolitiek verander en moet die geleenthede opneem. Dit is 'n era in die wêreld van reuse geleenthede. Die vraag is, sit ons terug en is ons toeskouers of spring ons in, rol ons moue op en neem die geleenthede op wat hierdie verandering in die wêreld tans aan ons bied. En daardie opsig dink ek kan 2026 eintlik 'n baie opwindende jaar vir Afrikaners wees. Baie dankie Jaco. Dit lyk asof hier nie 'n derde wêreldoorlog op ons stoep is nie. Dit lyk asof hier 'n groot herskikking van ordes in die wêreld is. Dit lyk asof daar groot geleenthede is wat daar uitkom ten spyte van die onsekerheid. En wat ons moet doen is om daardie geleenthede eenvoudig na te jaag. Solidariteit het 'n rykdom van video's en standpunte, insluitende die potsending Solidariteit wêreld. En alles is saamgevat op ons YouTube kanaal, op ons verskillende media platforms en natuurlik nou ook op Spotify.